Ons lees vandag met ons reis deur die psalms, psalm 69, en die titel van hierdie psalm is, Verlos my, o God. Ons lees vanuit psalm 69 vers 2 en 3, vers 6 en 7 en ook vers 14. Verlos my, o God, want die waters het tot by die siel gekom. Ek sink in grondelose modder, waar geen staanplek is nie. Ek het in waterdieptes gekom, en die stroom loop oor my. O God, U weet van my dwaasheid, en my skuldige dade is vir U nie verborgen nie. Laat die wat U verwag, deur my nie beskaamd staan nie. O Heere, Heere van die leerskare, laat die wat U soek, deur my nie in die skande kom nie. O God van Israel, maar ek, my gebed is tot U. O Heere, in die tyd van genade, o God, verhoor my deur die grootheid van U goedertierenheid, deur die trou van U heil. Dawid roep vandag in hierdie psalm na verlossing. In sy verbeeldingstaal van iemand wat op die punt staan om te verdrink, pleit hy by die Here om hom te red. Hy verduidelik verder hoe hy in modder of drysand van sonde weggesak het en hoe hy aan die einde van homself en op 'n desperate plek van dood gekom het. Hierdie psalm is so prakties en relevant vir ons vandag en ook baie typerend van hoe sonde ons stadig intrek sonder dat ons agterkom en met onskynlike, onskadelike kompromie wat later, sonder dat ons dit weet, ons lei na die drijfstand van sonde wat ons mettertyd verstrengel totdat ons magteloos moet uitroep om genade voordat ons heeltemal wegsink in geestelike dood. Jakobus 1 vers 14 tot 16 sê, maar elkeen word versoek, as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Moenie dwaal nie, my geliefde broeders. Ons lees verder in hierdie psalm, O God, U weet van my dwaasheid, en my skuldige dade is vir U nie verborgen nie. Lukas 12 vers 2 tot 5 sê, daar is niks bedek wat nie geopenbaar sal word nie, en verborgen wat nie bekend sal word nie. Daarom, alles wat julle in die donker gesê het, sal in die lig gehoor word. En wat julle in die oor gepraat het in die binnenkamers, sal op die dakke verkondig word. En ek sê vir julle, my vriende, moenie vrees, vir die wat die liggaam doodmaak en daarna niks meer kan doen nie. Maar ek sal julle wys wie julle moet vrees. Vrees hom wat nadat hy doodgemaak het, by magte is om in die hel te werp. Ja, ek sê vir julle, vrees hom. Romeine 6 vers 23 sê, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, onse Here. Dit is precies wat in ons psalm gebeur vandag. Die genade van God kom met die bekering en vergifnis, wanneer ek en jy op ons knieën neerval, ons sonde erken, dit bely voor God en vra en pleit vir vergifnis. Ek sluit af met die laaste woorde van ons psalm vandag. Maar ek, my gebed is tot U, o Here in die tyd van genade. O God, verhoor my deur die grootheid van U goedertierenheid, deur die trou van U heil. Weet vandag, dat sonde gevaarlik is om mee te speel, en by magte is om jou nie net fisies dood te maak nie, maar ook geestelik. Bely jou sonde, draai jou rug daarop en stap weg, om het nooit weer te doen nie. 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons ons sondes bely, hy, God, is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Mag jou dag vandag geseend wees in die heerlike wete dat jy in die krag van die Heilige Gees nie meer die knie voor sonde hoef te buig nie. Tot de volgende keer. Shalom.
U, my Vader, wat regeer. Ek is nederig in my hart en my siel is so verwaard en my lewe is vuil voor U troon. Kom, maak my vry van die sonde las. O, kom na my om dit skoon te was, want ek wil weer vlekloos voor U staan. Die wijn en die brood wat ek nou neem is een teken van vergifnis en van seën. Al die liefde binnen my kom en borrel in my vry en die oorzaak is die geest wat in vlekloos voor U staan. O Heer, vergewe my. O Heer, kom maak my vry van die sonde las. O kom na my om dit skoon te was. Vergewe my. Heer, kom, maak my vry van die sonde las. O, kom na my om dit skoon te was, want ek wil weer vlekloos voor U staan. Ja, ek wil